Akne is een van die mees algemene veltoestande, maar dit is gelukkig behandelbaar. Vroeë optrede, die regte velsorg en gepaste produkte kan help om dit te beheer en littekens te voorkom. Die produkspesialis by Crème Classique, Michelle Louw, is hier om ons meer te vertel. Welkom terug. Môre. Goed, ek dink hierdie is nogal iets wat die meeste van ons raak. So miskien moet ons begin deur te vra, wat is akne en puisies en waarom presies kry mense dit? So akne is 'n vel siektetoestand. So as jy 'n siektetoestand het, dan moet daar mos nou simptome ook wees. So die simptome van akne is wit koppies, swart koppies en puisies. En die oorsaak dan nou daarvan is wanneer daar oortollige olie in hierdie poree is en dan 'n lekker bakterie wat daar gaan huisves en dan word hierdie akne of hierdie puisie dan baie kwaad. En dan sien jy daai rooigheid en dit juk en jy wil dit net aan dit druk en karring. En eintlik moet jy nie, want dit is nou presies waar jy sê wat die littekens dan begin. Op hierdie stadium sien ons dit nie net meer by tieners nie, ons sien dit by baie jonger kinders al ook en dan selfs volwassenes. Nou ek weet nie of dit die hormoonwater is wat ons drink of slegte leefstyl is nie, maar akne is deesdae vir enigiemand. Dit is nie net vir tieners meer nie. Dit is meestal hormonaal, maar dit is nie meer net tieners nie. Dis eintlik nogal kommerwekkend, jy weet, wanneer 'n mens so daaraan dink. Goed, hoe behandel ons dit met julle produkte? Maar dis maklik. Crème Classique het 'n oplossing vir hierdie akne probleem. Die lekker ding daarvan is jy het nie 'n voorskrif nodig nie. Jy gaan in die winkel in, jy koop dit oor die toonbank. So jy begin altyd met 'n goeie was en natuurlik dan spesifieke aknebehandeling wat spesifiek daai puisies of die wit koppies en swart koppies behandel. Ek wil ook hê jy moet vir ons verduidelik hoe die Evening Acne Mask werk en gaan 'n mens dan oornag 'n verandering sien? Ons wil oornag die verandering sien en ek dink dis eintlik altyd die uitdaging. So ons het die Evening Acne Mask. Nou ek het nou al vroeër voor die program het ek daarvan aangesmeer. So die lekker ding vir my daarvan is jy kan sien daar's iets wat op jou vel sit. So jy smeer dit in die aand aan voordat jy gaan slaap en dan oornag maak dit dan daai akne droog. Vir my werk dit soos 'n wasmasjien. Die Evening Acne Mask met die salicylic acid en zink gaan in hierdie poree in en dit begin dan daai oortollige olie losmaak en dit voorkom dan ook dat daar nog dooie velselle inval. So as jy nie hier in jou rak of in jou kas het nie, dan moet jy dit nou gaan aankoop, want dit is die een wat almal wil hê. En wend 'n mens dit dan net aan, jy weet, daar waar jy nou kan sien dit 'n probleem is? Ja, so dis ideaal as jy nou sien maar 'n puisie het wat nou voor 'n matriekafskeid uitkom, dan sit jy 'n lekker blop daarvan op. Andersins 'n dun laagie oor die hele area, want dit is tog 'n vrugtesuur wat dan die hele gedeelte ook uitdroog. Goed, Michelle, dit is dan die topikale behandelings, maar het Crème Classique dalk 'n produk wat van binne af werk vir hierdie lastige akne? Ja, ons dit is die zinc capsules. So dis goed vir jou hare en dit is ook goed vir jou vel. So dis 'n multivitamiin wat ook sink in het. En sink het wond genesings aktiwiteit. So dit gaan dan die wond ook beter maak. Onthou, akne is maar 'n wond. Het ons 'n voorskrif nodig vir julle produkte en waar kan ons dit in die hande kry? So nee, jy het nie voorskrif nodig nie. So jy kan nou spaar op die dokters onkoste daarvan ook. So in die winkels moet hulle spesifiek gaan kyk na die kosmetiese afdeling of selfs daar waar al die ander akne produkte is. Of hulle kan dit nou by die aptekers dan nou ook vra. Maar jy haal hom van die rak af. Baie mense wil help jou baie graag in die winkels om te kies watter een jy moet gebruik. Ons het so 'n minuut oor, maar ek wil tog vir jou vra, is daar enigiets anders wat jy dalk sal wil uitsonder wanneer dit kom by julle produkte vir hierdie spesifieke probleem? Kyk, ons het nou gesê dit is nie oornag nie, maar die Evening Acne Mask gaan oornag werk. Onthou, dit is bakterieë wat jy wil gesond maak ook. So ons gaan in die volgende program bietjie praat oor die bakteriële groei en om dit dan aan te spreek. So kyk volgende week en dan praat ons oor die bakterieë wat aangespreek word wanneer jy akne behandel. Dan dink baie mense ook, of ek het al gehoor, jy weet, baie mense sonder dit nogal uit dat hulle gereeld scrub, jy weet. Hoe belangrik is so iets? So ons het heeltemal wegbeweeg van harsh scrubs. So ons gebruik nie meer iets met korreltjies nie. So deesdae is alles meer vrugtesure, want jy weet nie hoe hard jy jou vel behandel nie. So met die chemiese afskilferaars gaan dit daai boonste laagie van die dooie velselle afhaal, maar dis op 'n baie sagkens manier, waar die harde scrub in die ou dae het ons sommer Sunlight gebruik en hard geskrap. Ons doen dit nie meer nie. Jy doen dit nie gereeld nie, want jy wil nuwe selle bou die hele tyd. Goed, ons gesels binnekort weer met jou. Baie dankie vir die insig wat jy kom deel het. Nou, niemand hoef skaam te voel om hulp te vra nie. Met die regte velsorgroetine, professionele raad wanneer nodig en geskikte produkte is 'n gesonder, helderder vel beslis moontlik. Beskikbaar by uitgesoekte Dis-Chem apteke, Takealot en ook aanlyn by www.cremeclassique.co.za. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug.